Ek soek na jy God, my God, ek dors na jy God, soos een land sonder water, wil ek tot die nader, om by te wees, om by te wees. As ek saams aan die dink, oor die pyns in die nacht, dan weet ek, jy help my, jy hand ondersteun my, ek wil naby jy wees, ek wil naby jy wees. Want die liefde is meer waard as die lewe, en daarom sal ek jy vir altyd prys. My hande open van my naam te eer, want die is die Heer vir wie ek lewe. Dit is een kostbare voorreg om volgend saam met jou te kuier. Dit is giere weer hier by ons in Mosselbaai en daarom soek ek een bietjie skuiling hier in die intimiteit van my eie wegkruipplek, my secret place waar ek alleen tyd met die Here spandeer. Dit is hier waar al die voorbereiding plaasvind en dit is ook hier waar ek kostbare belewenisse in my reis deur die psalms saam met jou het. Nou, vanoggendse vers is een kort en krachtige vers wat kom vanuit die tiende vers van Psalm 119. En ek hoop ek kry dit reg om hierdie een sin wat so geweldig ryk is aan inhoud met jou te kan effectief te kan oorkuier vandag en die betekenis daarvan te probeer onthou. Dit sê in vers 10, ek soek u met my hele hart. Laat my nie afdwaal van u gebooie nie. Ek dink die primêre begeerte van die Here se hart is dat ons hom sal lief hê met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand. Dit is die heel eerste gebod. En ek dink dit is na hierdie gebod wat Bet, die psalmdigter, hier verwys. Wanneer hy sê, Here, ek smag en ek soek na u met my hele hart. Ek het so pas Psalm 63 gesing, wat sing van die smagting, die soeke, met ons hele hart na die Here. Nou wil ek vanoggend vir jou een baie regheid en eerlike vraag vra, en ek wil vandag vir jou kom vra, of jy onlangs een kostbare belewenis, een intieme belewenis, een belewenis wat extraordinair is in jou binnenkamer beleef het. Het jy onlangs rarige, a blow away moment gehad binnen in jou binnenkamer? Want as jy nie het nie, dan wil ek jou vandag vra om so'n bietjie hier in jou hart in te kyk oor die manier waarop jy na die Here toe gaan en om aanbid. Want baie keer moet ons onthou dat ons verhouding met die Here nie net uit die letter van gehoorsaamheid moet bestaan nie, maar dat die Heilige Gees ons graag wil leer om 'n diep en intieme en 'n kostbare verhouding met die Here te kan hê. En wil hy ons leer dat God 'n persoon is wat graag wil hê dat ons masker sal afhaal van geestelikheid en net onsself sal wees en in sy teenwoordigheid sal baai, en dat ons met 'n verwagting sal kom, miskien sal bid en sê, Here, ek wil met u 'n afspraak maak, sê nou maar, dinsdagoggend 5:00, wil ek met u 'n afspraak maak, en ek wil u kom vra om op te daag, en my te kom seën op 'n bonatuurlike manier, met u teenwoordigheid, dalk miskien een of twee kaarse aan te steek, sagte musiek aan te sit, die atmosfeer voor te berei, daardoor om te wys dat jy in verwagting met reikhalsende verlange wag op om homself aan jou te openbaar, soos hy beloof in Johannes 14, dat hy sal, dat jy op 'n
prakties in 'n konkrete manier. Miskien dalk 'n glasie druiwesap of wyn sal neersit met 'n broodjie en sommer net nagmaal sal hou en hom sal soek in sy teenwoordigheid. Dis hierdie kosbare belewenisse wat die Heilige Gees ons na toe wil neem. En die woord van die Here praat spesifiek daaroor wanneer hy sê dat die Here aan ons diep en ondeurgrondelike dinge wil wys wat ons nooit geweet het nie. En dat hy daar in ons binnekamer ons kosbare dinge wil kom openbaar. En daarmee wil ek sê dat jy nie so sterk sal steun op jou belewenis by die kerk alleen nie. En dat jy elke week maar net daai kosbare belewenis gaan sal gaan soek in die kerk nie, maar dat dit primêr in jou binnekamer sal gebeur. Dat jy daar in jou binnekamer sal ervaar hoe jou beker oorloop en hoe God homself op 'n kosbare manier aan jou openbaar. Daarom wil ek vandag vir jou vra om 'n vraagteken miskien net hier agter jou intimiteit met die Here te trek en te vra: Here, hoe lyk my persoonlike ervaring met U? En dan kinderlik na hom toe te gaan. Soos jy is, net soos jy is. Jy is genoeg. En vir die Here te kom vra: Here, kom openbaar U self aan my op 'n wonderlike manier. Ek wil graag afsluit met hierdie kosbare lied. En ek dink nie ek het alles gesê nie. Ek dink ek sou ooit alles kan sê van dit wat ek beleef nie. Ons elkeen het ons eie manier waarop ons die Here beleef. Maar gaan soek die Here in 'n intieme, kosbare belewenis. Gaan smag na hom. Gaan soek na hom. En klop aan hy deur tot die Here oopmaak. Gaan vra hom om homself aan jou te openbaar totdat hy dit doen. Die Here glimlag oor mense wat dit doen. Hy send sy woord en ek sê dit so baie in hierdie aanbieding. Die oog van die Here deurkruis die hele aarde om hulle kragtig te ondersteun, om hulle te vind en hulle te ondersteun, om hulle by te staan, om homself aan hulle te openbaar wie se harte onverdeeld op hom gerig is. Soos smag na waterstrome dors my siel na U, o Heer. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. I was made to praise You. I was made to glorify Your name. In every circumstance, to find a chance to thank You, I was made to love You. I was made to worship at Your feet and to obey You, Lord. I was made for You. I was made for You.